Straight to the top, never going down, don't wait for the drop. Never stand still, that's the motto. Yeah. Brand new bands for the auto. Foot to the ground, full throttle. Big energy for the night like lotto. Damn, y'all talk lots, never this quiet. Life like a Seinfeld plot. Van Interview Sport regstreeks vanuit Grootbrak Greenhaven Sportveld. Vanmiddag het ons natuurlik ons besoekers vanaf Oudtshoorn, Bridgton Rugby Football Club. En ons welkom hulle vanmiddag hierso met oop arms en warm harte. Vanmiddag het ons ook dan die eerste wedstryd wat gaan afskop om 1 uur. Het ons die A3 wedstryd van die Superliga SWD A, het ons vir Grootbrak se derde span wat vanmiddag gaan meeding teen Bridgton se derde span. So vanmiddag het ons dan in ons ateljee regstreeks vanaf Greenhaven van meneer Jonathan. Hy is dan die coach van hierdie hooggeplaaste span van Bridgton wat tans goeie rugby speel in hulle afdeling. Net so 'n paar insette wat ons vanmiddag wil luister by die coach. Coach Jonathan, welkom by Grootbrak. Wat is u gevoel rondom hierdie belangrike A3 wedstryd vandag en is ook u hulle se laaste wedstryd vir hierdie eerste ronde? Wat wil u graag uit hierdie wedstryd uit sien? Goeiemiddag, luisteraars. Dankie vir die geleentheid. Man, dit is 'n voorreg om eerstens die geleentheid te kry. Ek wil net sê ek is mede-afrigter. Ons is twee afrigters by die span nie. Ag, ons enigste doel natuurlik vir vandag is om te kom rugby speel, die skare 'n goeie wedstryd te gee en dan dit wat ons wil veld toe bring is wat ons maar nog heel jaar bring is dissipline. Waardes vir dit wat ons wil bring is dit wat ons deur die week ingesit het. Ons wil dit natuurlik vandag tentoonstel. So dis maar die basics, basics first en die res kom van self. Baie baie dankie, meneer coach assistent. Meneer Jonathan, ook dan wil ek by u uitvind omdat dit u julle se laaste wedstryd is vir hierdie eerste ronde en dan ook dan as ons gaan opbeweeg na A2 en A3, A1 toe, wil ons dan ook net uitvind die gevoel rondom en binne in die klub vir hierdie belangrike wedstryd waarvan ons ook weet dat die punte hier wat hier opgestapel gaan word, gaan van kardinale belang wees vir die top 8. So wat is u gevoel rondom dit? Natuurlik vandag is dit vir ons net vir die A3 kersie op die koek. Ons wil die eerste ronde baie goed afsluit. Die gevoel in die klub oor vandag se wedstryd is natuurlik dat ons sal nie sê dis 'n moet wen nie, maar ons wil at least tentoonstel dit wat ons die pre-season voorgewerk het en presies dit wat ons vandag wil terugbring is goeie rugby vorendag. Mag die beste span wen, maar natuurlik weet ons wie die beste is, Bridgton Bo. Dankie vir julle tyd. Baie dankie daar vir coach Jonathan. Gaan maak die manne reg daar, kry hulle geestelik reg daarso. Baie dankie. Dankie, coach. Oor en uit daar ateljee. Sien dan weer.